Vandag kuier ons eie Melinda Bam, juffrou Suid-Afrika, saam met my in die ateljee. En sy is nie net beeldskoon nie, sy is ook 'n slim koppie. Sy het 'n graad cum laude geslaag in BCom bemarking. Baie welkom Melinda, dit is so lekker om jou hier in die ateljee te hê. Dankie Liesel, dit is baie lekker om hier te wees. Vertel ons 'n bietjie, is dit 'n opwindende reis wat jy gehad het die afgelope tyd? Deel 'n bietjie jou hart met ons. Ek moet sê, ek dink as 'n mens as 'n 23-jarige op 'n punt kom in jou lewe waar jy besef jy leef vir die eerste keer in jou lewe 'n droom, dan kan 'n mens nie net help as om terug te sit en in totale awe te wees daarvan nie. Ek het 'n ongelooflike jaar sover gehad. Ek het die ongelooflikste ondersteuningsnetwerk opgebou vir myself. Elke liewe funksie waarna toe ek gaan of elke liewe projek wat ek aanpak is regtig omdat ek passievol is daaroor. Mense sê dikwels dat as jy lief is vir die werk wat jy doen, dan werk jy nie 'n dag in jou lewe nie. En ek moet sê ek kry 'n smaakie daarvan hierdie jaar. Mevrou Suid-Afrika voel nie net soos 'n titel wat ek dra nie, dit voel asof dit regtig deel is van my mens wees. En ek glo in my hart van harte dat ek regtig dat dit die tipe persoon is wat ek nog altyd was, dat ek regtig groot geword het en van jongs af al 'n meevrou Suid-Afrika was. Ek is verskriklik lief vir wat ek doen. Ek is lief daarvoor om met die kinders te werk. Ek is lief daarvoor om met mense van alle wandels van lewe af te kan kommunikeer en hulle stories te leer ken. En in die proses ook vir mense te kan wys wie ek regtig is en wat my hart is en ek dink dit is 'n groot voorreg wat ek het. Ek geniet dit geweldig. En jy doen dit met soveel grasie. Dis vir ons so lekker en dis lekker om op te kyk na jou toe en jy doen so goed Melinda, maar jy's ook deur 'n moeilike tyd. Die media het omtrent 'n keer gegaan die afgelope paar maande oor jou onttrekking van die Mevrou Wêreld kompetisie. Hoe dit jou laat voel? Waardeur is jy? Ek moet sê dit was vir my 'n moeilike tyd gewees, nie omdat dit my emosioneel geaffekteer het nie, maar ek moet sê dat 'n mens op 'n punt kom in jou lewe waar jy weet dat jy in 'n sekere posisie geplaas is omdat die Here 'n groter roeping het vir jou lewe daarvoor. En my oupa en my pa het vir my gesê die hoogste bome vang altyd die meeste wind. Sê ek vir hulle soms 'n skram, ek sê vir hulle maar dan moet die wind kom want hierdie bome is nog nie klaar gegroei nie. En nou tel ek my woorde. Maar ek moet sê geestelik het ek gesien dit gesien vir wat dit is. Om te weet dat sekere goeders oor jou pad kom om jou as mens te laat groei en om jou karakter te vorm. Want 'n mens gaan nooit uitkom om 'n diamant te word as jy nie die druk kan hanteer nie en as jy nie kan weet en besef dat dit deel daarvan is om jou karakter regtig te vorm vir wat nog voorlê nie. So ek sien ook die feit dat dit 'n geestelike battle is wat ek moes beklei. Dit is nie iets wat ek mense voor kon kwalik kon neem vir hulle eerste indrukke of hulle eerste reaksies noodwendig nie. Maar ek het geweet dat die duivel altyd sal kom en hy sal altyd alleen kom plaas daar buite. En mense is ook maar tog te gewillig om partykeer dit te soek ook op te eet. Maar deur dit alles het hy my gedra en het my beskerm. Hy het vir my die ongelooflikste ondersteuningsraamwerk rondom my neergesit. My kerk het my opgerig. Mense wat ek nog nooit in my lewe ontmoet het nie, het regtig by my gestaan in die tyd ook. En dit het my regtig net weer laat besef dat kom hy al low water, verstaan? Ek weet hierdie is my roeping. Ek weet dit is waarvoor die Here my uitgeknip het en dat hy regtig my gaan toerus met alles wat ek nodig het om die groter roeping nog steeds te kan behaal ook. Melinda, is daar nou een ding is wat jy geleer het na al hierdie media herrie? Wat sal dit wees? Ek moet sê, ek dink daar's klomp goeders wat 'n mens leer in so 'n situasie, buite in die feit hoe om sulke goeders te hanteer op 'n daaglikse basis, om jou kop op te lig en om nog steeds trots te hê. Met 'n glimlag en alles. Ja, verstaan, en om nog steeds te kan aangaan. Want op die einde van die dag, jy weet wat is die waarheid. En dit beteken dat jy nie met shame rondom jou nek enigszins hoef rond te loop nie. Maar een ding wat ek moes geleer het, is definitief net om mense nie kwalik te neem vir die goeders wat hulle uit naïwiteit sê nie. En verbitter te raak. Ja, en verbitter, te veroordeel. Ja. Ek moet sê, dit is 'n goeie les vir my om te geleer het om vir keer op keer weer te vergewe. Want sodra die een ding gesê is en die een ding opgelos is en gekorrigeer is, het die volgende ding uitgekom. En so dit aan en aan en aan en aangehou. En om keer op keer te sê, Here, dit is okay. Ek neem hulle nie kwalik vir wat hulle sê nie. Ek weet wat is die waarheid en dis 'n keuse om. En dit kleef nie aan jou. Ja, en dis 'n keuse om nog steeds in waarheid te kan lewe. So dit is 'n regte les wat ek geleer het om geen om wat rondom jou gebeur nie, om nog steeds vergifnis en vryspraak te lewe. Dis pragtig. Hoe het jy enigsins betrokke geraak by Mevrou Suid-Afrika? Wat het jou laat besluit om in te skryf?
ek moet sê, dit is nog iets wat ek van klein dogtertjie af aan gedink het, en ek meen, ek het na julle gekyk wat na Miss United Nations toe gegaan het, en dit is nog altyd iets wat in my agterkop gesit het. Maar ek wou nie een pageant patty gewees het as ek het so kan stel nie, ek wou nie mevrou rapport en al die klein goedertjies gedoen het nie. Ek wou 'n 16-jarige gewees het toe ek 16 jaar oud was. Ek wou student gewees het toe ek 'n student was. Ek wou lewenservaringe opbou toe ek klaar geswat is en ek het oorsee gegaan. En ek was in China gewees vir 6 maande. En ek moet sê, ek dink, dit is seker een van die geesverrykendste tye van my lewe, want as jy in 'n ander land geplaas word waar niemand jou taal praat nie, niemand met jou kommunikeer in die manier hoe jy gewoond is nie, nie warm teenoor jou is nie, want elke kultuur is baie anders as ons in. En om dit elke dag deur te gaan vir so 'n lang tydperk, dan kom jy agter waar van jy afhanklik is. En jy kry 'n nuwe sin vir waardering vir wat jy gehad het en vir jou huis en jou mense en alles wat rondom jou is. En jy kom ook met 'n groot skok net agter hoe beduidend daai lifeline is om regtig deurgangse kommunikasie met die Here te hê en om te weet dat dit is die enigste ding waaraan jy kan vaskleef. Ek was in China gewees vir 6 maande soos ek nou gesê het, en ek het redelik kontak gehad met my familie. Maar ons word dikwels in Suid-Afrika so opgevang met die klatter wat rondom ons is. Jy sit in jou kar en jy sit jou radio aan en jy luister wat daar aangaan. As jy in 'n winkelsentrum is, dan verstaan jy wat die gesprekke is wat rondom jou aangaan, en jy sal dalk afgetrek word, en jy sal luister na wat mense rondom jou sê. Daar's altyd iets wat jou aandag aftrek. En ek dink die grootste geskenk is dat 'n mens nie 'n idee het wat rondom jou aangaan in China nie. Jy verstaan nie die taal nie, jy verstaan nie hulle body language nie. So jy word so geïsoleer in jou eie gedagtes en jou denkwyse, dat jy regtig net kan fokus op jou kommunikasie met die Here deurgangs. Ag, wat 'n voorreg. En om in die kar te sit en na kasings te gaan en te weet, hoor hierso, jy kan bid vir die klein goedertjies. Jy kan regtig, jy kan sê, Here, asseblief, laat hulle my raak sien, laat hulle sien wie ek is, laat hulle nie misbruik van my maak of van my positiviteit probeer steel nie. En ek het een aand het ek besluit om niks van my dag se bewegings neer te skryf in 'n joernaal of enigiets soos dit nie, want elke dag het presies dieselfde gelyk. En ek het besluit om my gebede te begin neerskryf. En of ek gevas het vir my familie by die huis, en of ek gevas het vir my vriende, en of ek maar net gebid het vir die omgewing waarin ek beweeg het, en om vir die Here se beskerming ook gebid het, het ek begin bid vir my vir Suid-Afrika. En ek het besluit op die 11de Junie om in te skryf, en ek het daai aand het ek op my bed gesit met die ou amper verwaarloosde rooi boekie van my wat oral saam met my gegaan het, en ek het my gedagtes net neergeskryf, en met die Here gepraat en vir hom gesê, is dit regtig wat ek moet doen? Ek wil nie my tyd mors nie, en ek weet dat hy my nooit my tyd sal laat mors nie. En 'n mens kom op 'n punt waar jy besef, hoorie, sommer om nie jou tyd te mors nie, beteken nie noodwendig dat jy gaan wen nie. Dit beteken dat jy dalk 'n journey gaan hê waar jy baie groei, dis ook nie tyd mors nie. Maar ek het vasgeglo dat om nie my tyd te mors nie, gaan wees om die kroon te kan dra. En ek het daai aand neergeskryf, en ek het Here dankie gesê vir al die goeders waartoe ek in my lewe is, wat my laat groei het in die mens wat ek nou is. Vir al die seer wat ek deur my lewe al gegaan het, sodat ek met ander mense se seer ook kan relate en met hulle kan praat daaroor. Vir die positiwiteit wat hy vir my gegee het om 'n pas te kan volhou wat hierdie jaar regtig van jou demand. En ek het neergeskryf en ek het gesê, ek weet ek is sterk, ek weet ek is mooi, ek weet iets vir my 'n buitengewone positiewe energie gegee en positiewe gesindheid gegee. Ek weet iets vir my 'n goeie uitkyk op die lewe gegee. Ek weet dit my sterk gemaak het, my deursettingsvermoë gegee. Ek weet ek is altyd u dogter, en ek weet ek is al reeds mee vir Suid-Afrika. Ja. En ek het dit neergeskryf op daai aand die 11de Junie toe ek my inskrywingsvorm afgestuur het. En net om deur dit te gaan en te besef dat die mag van lewe en dood lê regtig in jou tong. En om vandag op 'n punt te kan wees waar ek kan sê, ek het dit op die ongelooflikste manier gesien verwesenlik in my eie lewe. Om terug te kan dink aan Filippense 3 vers 12, waar die Here sê, ek maak myself af, maak myself los om wat agter is, en ek strek myself uit na wat voor is. En ek sê nie dat ek al reeds die oorwinning behaal het nie,
maar ek gryp vas aan die oorwinning wat U alreeds my in Christus Jesus gegee het. Mm. En net daai woorde om dit te spreek oor jou lewe of dit oor die klein goedertjies is oor dit, of oor dit, of dit oor môre is en of dit oor jou calling is wat jy dalk oor 'n jaar of oor 'n leeftyd eers gaan bereik. Mm. Maar om dit te spreek Ja, en dit neer te skryf. Ja, sê Here mag gebruik my. U het hierdie talente en hierdie gawes vir my gegee en ek wil dit gebruik om U naam te verheerlik. En die Here het vir my ook gevra indien hy dit vir my gee, gaan hy my kan vertrou met sy fame? Gaan hy kan weet dat ek dit altyd vir hom sal teruggee en dat ek dit kan gebruik tot die verheerliking van sy koninkryk? En ek moet sê ek dink regtig hierdie jaar is nog net 'n sukses gewees omdat ek getrou was aan my belofte aan hom ook. Mm. En ek weet dat solank ek vir hom al die eer gee, dat hy altyd my ook sal seën, want hy weet dat die groter doel wat daar is vir my, dat dit op die einde van die dag net nog meer eer en glorie vir sy koninkryk ook kan bring. So dis my voorreg om te weet ek is 'n meevrou Suid-Afrika, maar op die einde van die dag is ek net 'n doel daarvoor. En gebruik hy jou en is jy 'n rolmodel vir jong meisies. Melinda, dankie vir jou mooi getuienis. Dankie dat jy ook hierdie platform gebruik om ons Here se naam groot te maak. En ek bid dat jy die kroon huis toe bring. Dit sal wonderlik wees. Dankie, maar ek beplan om die huis toe te bring tot die Here vir my anders sê. Dit was dan vandag se program gewees. Ek is seker jy's geïnspireer deur Melinda se woorde en ons as land staan agter jou Melinda, bring daai kroon huis toe. As jy belangstel in die resepte wat in vandag se program gedeel is, gaan gerus na ons webtuiste toe. En as jy 'n lekker Argila rooster wil wen, SMS kuier na die nommer toe op die skerm. Mag jy 'n fantastiese week hê. Sien jou volgende week.